Be whoever you need to be. With Vital. Nou, ons ken nou al van Andrea Du Plessis van Vital. Sy is 'n baie oulike dame met 'n pragtige glimlag, maar dis nie al nie. Hier is 'n paar harde feite oor haar. Nie net is sy die hoofdieetkundige by Vital nie, maar sy het ook 'n BSc in dieetkuns en 'n meestersgraad in oefenkunde en sy's ook 'n tydskrif voorblad dame in die hele nuwe voorblad van Vital tydskrif wat nou uitgekom het. En dit alles verpak in 'n mooi glimlag, nê? Nee. Oh, dat lê goed. Dankie vir daai. Ja, maar ek wil gou vir jou iets vra. Ja? Baby, is jy nog lief vir my? Ah! Ekskuus, ek moes net dit doen. Ek het nou aan die ander kant van jou vanoggend gesien. Ek moet vir jou sê, dit was, ja, so ek moes jou gou vinnig terugkry vir daai. En dan het sy 'n sin vir humor ook. Kyk nou daar, hè. Maar skakel ons asseblief op 0839133728 as jy enige vrae het oor vel en velveroudering, want dit is waaroor ons vandag gaan gesels, nie waar nie? Ja, weet jy, ek en Ian het gister gepraat oor coenzyme Q10, CoQ10, né? Coenzyme Q10, ons sien dit oral in die advertensies en dis dit en dat. En dit word nogal baie effektief gebruik in velrome om veroudering te werk. En is ongelooflik om te dink as jy 'n nutriënt in 'n room sit en jy sit dit op jou gesig, dat dit daai die lyntjies van veroudering kan help uitstryk, soos jy nou sê. Maar as jy dink daaraan, as jy daai nutriënt intern inneem, die effek wat dit op jou liggaam kan hê van binne af buitentoe. Ja. Nou, maar voor ons begin met die oorsake daarvan en al die ander goedjies, is dit iets wat mens half te kan werk, bedoelende jy maak dit stadiger, of is dit iets wat mens kan vermy vir ewig en altyd? Jy kan dit definitief nie vermy vir ewig en altyd nie. Kyk, velveroudering is deel van die lewe en mens moet ook nie te bang wees daarvoor nie. As jy kyk hoe mooi mense se gesigsuitdrukkings is en hoe die lyntjies as jy ouer raak bydra daartoe. Ja. Maar daar's 'n paar faktore wat mense velveroudering aanjaag. En ek praat van premature skin aging in Engels. Ek kan nou nie vinnig dink en wat dit in Afrikaans sal wees nie. Maar voortydse velveroudering sal ek sê. Ag, dankie Katleen. Goed. Nou, om voortydse velveroudering te help voorkom of stadiger te maak, dan kan jy nou kyk na coenzyme Q10 en ook na rooibos tee wat spesifiek help teen velveroudering. Ja. En die faktore wat jou vel vinniger laat verouder, is goed wat ons blootgestel is, soos besoedeling byvoorbeeld, stres, min slaap, dink ek het vir jou bekend. Ja. En as jy ook nou dink aan son en mense wat rook, jy kan baie gou sien hoe iemand se vel vinnig verouder deur die effek van rook op jou vel. Wow. Ja. Praat ons van soos mense wat byvoorbeeld 30 jaar is, maar hulle lyk 45. Ja, daai tipe van situasie. So baie keer mense wat baie rook, se vel verouder baie vinniger. Ja, ja. En weet jy, dit is so interessant, een van die faktore wat daartoe bydra is rook vernietig Vitamiin C in mense liggaam. En Vitamiin C speel 'n baie belangrike rol om die bindweefsel in mense vel mooi in stand te hou. Ja. So sonder Vitamiin C is die bindweefsel nie meer lekker so in stand nie. Ja. Hulle praat van kollageen wat in jou vel is. Ja. Nou, ek weet ons het laas keer, of deur ons praatjies wat ons gepraat het oor gesondheid, het ons aan Vitamiin D geraak. En daarvoor het mens son nodig. Maar jy het nou net gesê son veroorsaak velveroudering. Ja. So hoe balanseer mens dit? Ek is nou bly jy noem dit. Hulle sê dat mens het 15 minute per dag blootstelling van jou voorarms en gesig nodig om genoeg Vitamiin D te produseer. Okay. Maar as jy elke dag, as dit al sonblootstelling is wat jy het, en as jy elke dag dan sonroom aan jou arms en jou gesig sit, dan blok dit die effek van die son uit. Maar ek dink in Suid-Afrika is dit baie moeilik om weg te bly van die son. Ja. En jou kar en jou son. Dis onwaarskynlik. Ja. Ek weet ons het iemand op die lyn wat ingeskakel wat 'n vraag wil vra. Nie spesifiek oor vel nie, maar daar gaan ons. Goeiemôre. Goeiemôre. Met wie praat ek? Dit is Vanessa van Florida. Hallo Vanessa, lekker om jou hier te hê en Andreas hier vir jou. Kan ek maar vir 'n vraag vra? Gaan voort, ja, maak so. Ag, weet jy, ek wil net weet hierdie pink sout wat ons te koop kry van die Himalajas of dit gesond is, want hulle beveel dit ook sterk aan. En ek hoor daar nooit daaroor praat nie, pink sout wat jy oor jou kos gooi. Die pink sout. Ja, weet jy, die Himalayan crystal salt, soos hulle dit nou noem, bevat meer minerale en dit is wat die kleur daaraan gee as jou gewone sout. So dit bevat 'n klein bietjie meer voedingsstowwe, maar oppas om te veel daarvan te gebruik, want sout is nog steeds sout. So net omdat dit bietjie meer voedingsstowwe bevat, beteken nie mens kan meer daarvan gebruik nie. Ja. Maar dit is 'n gesonder alternatief, ook soos mens praat oor wit suiker of bruin suiker. Dis reg. Baie dankie vir die advies. Ek weet ons het gepraat oor meer slaap, minder stres, meer rooibos, meer vrugte, lekker oefen, meer slaap. Ek hou van die meer slaap. En water drink. Baie, baie dankie daarvoor. Waardeer dit. So as jy meer wil uitvind oor wat ons vandag bespreek het, kan jy gerus op ons webtuiste expressoshow.com gaan kyk daarvoor en word ook deel van Andrea se Facebook bladsy onder die naam Andrea Du Plessis Vital Expert. En nou is dit tyd vir nog 'n lekker kompetisie en Liesel het al die inligting daaroor. Stay with Expresso and SABC3.